Hallo jalo, vandag wil ek bietjie gesels oor 'n vraag. As hier is soos God is, waarom bid hy? Dit is 'n eenvoudige vraag en het 'n eenvoudige antwoord. Maar die Israeliese aanhangers vra dit so aanhoudend dat ek besluit om 'n video daaroor te maak alhoewel dit nie langer as 5 sekondes sal vat om self raak te sien dat hierdie vraag om te pletterloop teenoor die oulike dingetjie wat mense gesonde verstand noem. Maar goed. Esteralvisie aanhangers probeer hierdie vrae gebruik om te wys hoe duidelik dit volgens hulle is dat Jesus nie God is nie. Hulle vra: "Waarom bid hy dan?" met verwysing na Johannes 17 of so iets en impliseer daarmee dat Jesus nie God kan wees as hy bid nie. So waarom bid Jesus dan as hy God is? Wel, die kort antwoord is want hy, God se seun, wil vir God die Vader iets vra. So eenvoudig soos dit. Hy wil iets vra. Dis die kort antwoord. Hier is die lang antwoord. Hierdie vraag het twee verkeerde aannames. Die eerste verkeerde aanname gaan oor die drie eenheid. Die tweede verkeerde aanname gaan oor gebed. So kom ons begin met die eerste verkeerde aanname, daai een oor die drie eenheid. Hierdie vraag neem aan dat ons Christene se belydenis van die drie eenheid verkeerd is. Die hele vraag is gebou op 'n ander idee van wat met die drie eenheid bedoel word as wat ons regtig daarmee bedoel. Wat ons met die drie eenheid bedoel is een God onderskeie in drie persone. Ek gaan dit herhaal want hier is baie belangrik en dit lyk nie vir my asof julle selfgemaakte Israelite en ek sit Israelite in aanhalingstekens hierdie alterhartige geneem het nie. So hier kom dit, luister nou mooi aandagtig. Met die drie eenheid bedoel ons een God onderskeie in drie persone. En wat dit beteken is dat daar meer as een persoon is wat God is. Die Vader is God, die Seun is God en die Heilige Gees is God. En weet jy wat doen persona? Hulle praat met mekaar, veral wanneer hulle lief is vir mekaar. En wie sal iemand meer lief hê as die Vader, die Seun, die Seun die, die Vader en die Gees die Vader en die Seun? So dit maak sin dat hulle met mekaar sou wil praat. En wies ons om hulle dit te verbied? So wanneer God die Seun met God die Vader praat, Dan as hy besig is om met homself te praat, nie. Julle aanname is verkeerd. Julle aanname is dat God net een persoon is. En as hy net een persoon is, dan sou hy mos met homself praat wanneer hy bid. Maar ons Christene aanvaar nie hierdie aanname nie. Inteendeel, hierdie aanname is onbybels, soos ek en van die ganse wat op my kanaal verskyn het al verskeie kere uitgewys het. So dis die eerste verkeerde aanname van hierdie vraag, die aanname dat daar net een persoon in die drie eenheid is en dat Jesus daarom met homself sal praat as hy bid. Die tweede verkeerde aanname gaan oor wat gebed is. Hierdie aanname is dat gebed net iets is wat gewone mense soos ek en jy kan doen. Jesus, as hy God was, sou nooit gebid het nie, omdat dit nie iets is wat hy as God die Seun sal doen nie. Nou daar's verskillende maniere om hierdie aanname te benader. Ons kan natuurlik dit antwoord met 'n vraag. Hoekom? Hoekom is gebed net iets wat gewone mense soos ek en jy sal doen? Hoekom sal Jesus nie bid as hy werklik God, die Seun is nie? sien, dis julle werk om hierdie aanname te bewys. Die bewyslas val op julle, selfgemaakte Israelite. Julle is die ouens wat hierdie argument kom maak, so julle moet bewys dat dit wel so is dat net gewone mense sal bid. Waarom is dit teen die goddelike natuur van Jesus om te bid? Maar ons kan hierdie aanname ook direk uitdaag. Die Bybel se idee van gebed is nie so iets dat dit teen Jesus se goddelike natuur is om te bid nie. Neem byvoorbeeld Johannes 17. Hier vind ons een van Jesus se gebede, 'n pragtige gebed wat hy gebid het net na sy bokamergesprek. Maar kyk wat sê die skrif daarin hoofstuk 17 vers 1. Daar staan: En hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê. So hierdie reële gebed wat nou gaan volg, dit word ingelei met en hy het gesê Die Griekse woord wat daar gebruik word is die woordjie epon en dit beteken letterlik net om te sê. So dit wat Jesus doen hiersou as hy bid is hy sê hy praat om te bid is om te sê. So eenvoudig soos dit. Gebed is 'n gesprek met God die Vader. So waarom mag Jesus nie met die Vader praat nie? Het ons die alleenreg tot die Vader as ons hierdie twee verkeerde aannames raak sien en sien ons dat hierdie vraag glad nie waarderdig is nie hierdie vraag staan op vier houtjies wat vinnig breek as die skrif daarop druk